Goeiemôre, dit is Donderdag die 6de Augustus. Vanoggend lees ons Romeine 10 vers 13 tot 15. Hier lees ons weer soos gister, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Hoe kan hulle hom aanroep as hulle nie tot geloof in hom gekom nie? Hoe kan hulle in iemand glo van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder iemand wat dit verkondig? Hoe kan hulle dit verkondig as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskrywe staan, hoe lieflik klink die voetskappe van diegene wat die goeie boodskap verkondig. God se redding is daar vir almal. Elkeen wat glo in Jesus Christus sal gered word. Maar ons kan net glo as ons hoor. As ons hoor van Jesus Christus se boodskap, hoor van sy liefde, hoor van sy genade. En dit het nodig dat iemand die storie vir ons oorvertel. Ja, God stuur ons nie om 'n groot teologiese debat te gaan voer met die wêreld oor Christus en oor ons redding nie. Al wat hy vra, is dat ons sal gaan vertel dit wat hy vir ons gedoen het, dit wat hy in Christus kom doen het. Die Heilige Gees werk in mense se harte. Die Heilige Gees doen die oortuigwerk. Al wat God vir my en jou vra, is om die getuigwerk te doen, om te gaan vertel, sodat mense wat nie glo nie, wat God nie ken nie, tot geloof kan kom, sodat mense hom kan aanroep en gered kan word. As ons in die wêreld dink met soveel miljoene mense wat nie Christene is nie, en ander gelowe, dan moet dit ons meer en meer inspireer om te gaan vertel, te gaan getuig, om te vertel dit wat God vir my en vir jou kom doen het. Dankie Hemelse Vader dat iemand vir ons vertel het van u liefde. Ouers, grootouers, ja, dalk 'n onderwyser, vriend, dalk het ons op 'n ander manier u ontdek. Maar dankie dat ons dit ontdek het, dat ons deur die Gees oortuig is van u liefde. Dat ons vir Christus kon aanneem as ons verlosser. Here, mag ons ook so vir ander vertel van u liefde. Ja, dat ander kan hoor, dat ander kan glo, dat ander op u kan vertrou en deel kan word van u huisgesin, deel kan word van u koninkryk. Here, die wêreld waarin ons leef is maar de mekaar. As ons om ons kyk, chaos, geweld, misdaad, ekonomie wat agteruit gaan, politiek wat de mekaar is, bring in dit alles vir ons nuwe hoop. Bring in dit alles, Here, u woord, en bring dit deur ons wat vertel, ja, in besonder vir ons kinders, vir ons families, vir ons vriende, maar Here ook buite na vreemdelinge toe. Dankie dat ons ons nood, ons vrese voor u kan plaas, en weet dat u 'n God is wat voorsien. In Jesus Christus se naam. Amen.